Hallo almal, in hierdie video gaan ek vir jou leer hoe om 'n trinoom of 'n drieterm te faktoriseer. Nou wanneer ons vereenvoudig, sal jy sien is daar dan mos nou twee hakies en dan moet jy dit uitvermenigvuldig soos ek jou geleer het. So hierdie sal wees, jy gaan sê x maal x is x kwadraat, x maal 1 is x plus x. Dan gaan jy sê 1 maal x is 1x en 1 maal 1 is 1. En wat mens dan ook doen, is dan tel jy die middelterme, die gelyksoortige terme bymekaar en jy kry x kwadraat plus 2x plus 1. Nou, faktorisering is mos die omgekeerde van vereenvoudiging. So ek gee vir jou hier aan die regterkant x kwadraat plus 2x plus 1 en ek wil hê jy moet dit faktoriseer, dit in hakies vir my skryf. Nou gaan ek jou leer. Wat 'n mens doen is, jy gaan na die konstante term toe, wat hierdie 1 is, en dan skryf jy die faktore neer. Nou die faktore van 1 is 1 en 1, 1 maal 1. En dan sê jy, jy wil in die middel plus 2 hê. Dan skryf jy plus 2 neer en dan redeneer jy uit. Hoe kan 1 en 1 vir my plus 2 gee? Plus 1 plus 1 is plus 2. En dan gaan jy 'n x daar sit en 'n x daar en dan is dit jou hakies. Dus as jy daardie doen, sit jy x, x plus 1 en plus 1. En daar het jy vir x kwadraat plus 1 gefaktoriseer. Reg, ons faktoriseer nog trinome. Wat ons doen is, nou gaan ek vir jou leer, wanneer jy hierdie wil faktoriseer, moet jy seker maak dat jou uitdrukking in 'n dalende orde is. Dit beteken x kwadraat, x getal of konstante. Dit is so in hierdie geval. Dan gaan jy na die konstante term, die 7, en jy skryf die faktore neer. Die faktore van 7 is 7 maal 1. Jy wil 'n plus 8 in die middel hê, so jy skryf plus 8. Hoe kan 7 en 1 vir jou 8 gee? Plus 7 plus 1 is 8. Dus is jou faktore, jy maak twee hakies en dan is dit x plus 7 en x plus 1. X kwadraat plus 6x plus 5 faktoriseer. So jy gaan na die konstante toe en jy skryf die faktore van 5 neer. Die faktore van 5 is 5 maal 1. Dan wil jy 'n plus 6 in die middel hê, so jy skryf plus 6. Hoe kan 5 en 1 vir jou 6 gee? Plus 5 plus 1 is plus 6. Dus is jou hakies dan x plus 5, x plus 1. X kwadraat plus 6x plus 9. 9 se faktore is 3 en 3, of dit kan ook 9 maal 1 wees. En dan sê jy, jy wil 'n plus 6 in die middel hê. Nou goed, kom ons kyk gou. Hoe kan 9 en 1 vir jou 6 gee? Deur optel en aftrek. Dit gaan nie werk nie. Dus moet jy na 3 en 3 toe gaan. Hoe kan 3 en 3 vir jou plus 6 gee? Plus 3 plus 3 is plus 6. Dus is jou faktore x plus 3, x plus 3. En dan x kwadraat plus 7x plus 12. Nou goed, daar's baie faktore wat hier gaan werk. Die eerste ene sal wees 12 maal 1 of 4 maal 3 of 6 maal 2. So nou gaan jy by elkene die plus 7 in die middel neerskryf. En nou moet jy deur optel en aftrek kyk watter een van daai 3 gaan vir jou 'n 7 gee. Nou 12 en 1 gaan nie vir jou 7 gee nie en 6 en 2 kan ook nie vir jou 7 gee nie. Wat wel vir jou 7 kan gee is plus 4 plus 3 is plus 7. Dus is jou faktore x plus 4 en x plus 3. Kom ons faktoriseer nog 'n trinoom. Nou gaan jy sien dat die middelterm is min en die laaste term is positief. Maar dis nie 'n probleem nie, jy gaan presies dieselfde doen. Weereens gaan jy sê, die faktore van 6 is 6 en 1, of die faktore van 6 is 2 en 3. Ek wil hê die middelterm moet 'n min 7 wees, so dan gaan skryf ek min 7. Nou is die vraag, hoe kan 6 en 1 vir jou min 7 gee? Min 6 min 1 is min 7. Met ander woorde, 2 en 3 werk nie hier nie. Dus is jou faktore dan x min 6, x min 1. Ek gee vir jou x kwadraat min 4x plus 4, dan sê jy, die faktore van 4 is 4 en 1 of 2 en 2. Jy wil hê die middelterm moet min 4 wees, dan skryf jy min 4 daar. Nou sê jy, kan 4 en 1 vir my min 4 gee? Nee, dit kan nie. Kan 2 en 2 vir my min 4 gee? Ja, min 2 min 2 is min 4. Dus is my faktore x min 2, x min 2. X kwadraat min 9x plus 8, ons faktoriseer. Die faktore van 8 is 8 en 1, of die faktore van 8 is 4 en 2. Ek wil 'n min 9 in die middel hê. Goed. Hoe kan 8 en 1 vir my min 9 gee? Min 8 min 1 is min 9. 4 en 2 gaan nie werk nie. Dus is die faktore x min 8, x min 1. B kwadraat min 6b plus 5. Dan sê jy, 5 se faktore is 5 en 1. Jy wil 'n min 6 in die middel hê. Hoe kan 5 en 1 vir jou min 6 gee? Min 5 min 1 is min 6. Dus is die faktore b min 5, b min 1. Voordat ons aangaan, as jy baat gevind het, sal jy asseblief die video like en dan wil ek vra, het jy al subscribe? Of jy is ook baie welkom om kommentaar te lewer of beter nog, vertel jou vriende van hierdie kanaal. Kom ons gaan aan. Kom ons faktoriseer nog. Ek gee vir jou die trinoom x kwadraat plus x min 2. Dan sê jy, die faktore van 2 is 2 en 1. Ek wil hê die middelterm moet plus 1 wees. Hoe kan 2 en 1 vir my 1 gee? Plus 2 minus 1. Dus is die faktore x plus 2, x min 1. Faktoriseer x kwadraat min x min 6. So, die faktore van 6 is 6 en 1, of die faktore van 6 is 2 en 3. Ek wil in die middel 'n min 1 hê. Hoe kan 6 en 1 vir my min 1 gee? Dit kan nie. Hoe kan 2 en 3 vir my min 1 gee? Deur te sê plus 2 min 3 is min 1. Dus is die faktore x min 3, x plus 2. Sien jy, dit maak nie saak in watter volgorde jy dit skryf nie. Die volgende een, faktoriseer y kwadraat min 4y min 12. Nou die faktore van 12 gaan wees 12 en 1, 6 maal 2 of 4 maal 3. Ek wil 'n min 4 in die middel hê. Dan skryf jy min 4. Nou sê jy, kan 12 en 1 vir my min 4 gee? Nee. Kan 6 en 2 vir my min 4 gee? Ja. Min 6 plus 2 is min 4. En dan hierdie 4 en 3 kan in elk geval nie werk nie. Dus is my faktore y min 6, y plus 2. Faktoriseer x kwadraat minus x minus 12. Die faktore van 12, daar's baie. 12 maal 1, 6 maal 2, 4 maal 3. Ek wil in die middel 'n min 1 hê, so dan skryf jy min 1 daar. Nou redeneer jy, Kan 12 en 1 vir my min 1 gee? Nee. Kan 6 en 2 vir my min 1 gee? Nee. Kan 4 en 3 vir my min 1 gee? Ja. Hoe? Min 4 plus 3 is min 1. Dus is die faktore x min 4, x plus 3. Faktoriseer. Nou wat hier gebeur het, is in al die vorige voorbeelde was a kwadraat se koëffisiënt 1. Nou skielik is daar 'n ander koëffisiënt. Dus wat jy doen is, net soos ek jou geleer het, voordat 'n mens faktoriseer, dan haal jy eers 'n gemeenskaplike faktor uit. So hier kan jy vir 2 gemeenskaplik uithaal en dan bly daar oor a kwadraat plus a min 2. En nou is ons terug by die vorige werk. Nou is daar 'n 2. So jy skryf 2 se faktore is 2 en 1. Jy wil hê die middelterm moet plus 1 wees. Hoe kan 2 en 1 vir jou plus 1 gee? Deur te sê plus 2 min 1 is 1. Dus is jou faktore 2 hakkie a plus 2 a min 1. Die volgende sommetjie, faktoriseer. Wat ons doen is, ons haal eers vir 3 gemeenskaplik uit. So sien jy, die oomblik as daar 'n koëffisiënt anders as 1 voor die a kwadraat is, dan faktoriseer ons deur 'n gemeenskaplike faktor uit te haal. So ek haal vir 3 uit en dan bly daar oor a kwadraat min a min 12. Nou gaan ek weer sê, die faktore van 12 is 12 en 1. 6 maal 2 of 4 maal 3. Ek wil 'n min 1 in die middel hê, so dan gaan skryf jy min 1 oral. Nou moet jy redeneer, kan 12 en 1 vir jou min 1 gee? Nee. Kan 6 en 2 vir jou min 1 gee? Nee. Kan 4 en 3 vir jou min 1 gee? Ja. Min 4 plus 3 is min 1. Dus is jou faktore dan 3, hakkie, a min 4, a plus 3. Nou, by die volgende voorbeeld is x kwadraat se koëffisiënt minus 1. Ons kan nie faktoriseer as daar 'n minus voor x kwadraat is nie. So die eerste ding wat jy doen is, jy haal die min gemeenskaplik uit. En onthou bietjie, as jy die min gemeenskaplik uithaal, dan gaan al drie terme se tekens omdraai na die ander teken toe. Goed, nou gaan jy redeneer. Jy het min uitgehaal, dus word dit x kwadraat min 4x min 12. Nou sê jy, die faktore van 12 is 12 en 1, 6 en 2 of 4 en 3. Jy wil 'n min 4 in die middel hê, dan skryf jy min 4 daar. Nou redeneer jy, kan 12 en 1 vir jou min 4 gee? Nee. Kan 6 en 2 vir jou min 4 gee? Ja, min 6 plus 2. Dus is jou faktore dan die minus wat jy uitgehaal het en x min 6, x plus 2. Laaste ene. Nou is die koëffisiënt van x kwadraat min 2. So kom ons haal min 2 uit. En dan bly daar oor x kwadraat min 2x min 15. Nou goed, kom ons faktoriseer. Die faktore van 15 is 15 en 1. Die faktore van 15 kan ook wees 5 maal 3. Ek wil 'n minus 2 in die middel hê. Kan 15 en 1 vir my min 2 gee? Nee. Kan 5 en 3 vir my min 2 gee? Ja. Min 5 plus 3 is min 2. Dus is daardie ene gefaktoriseer min 2 wat ek gemeenskaplik uitgehaal het en dan x min 5, x plus 3. In die volgende video bespreek ek tipiese vrae wat jy in die eksamen kan verwag oor faktorisering. Klik op die video in die linkerkantste hoek hierbo om jou direk na daardie video te neem.